Jehova se veewagter toe God aan hom verskyn op die berg Horeb. 'N stem met die brandende doringbos wat nie wou uitbrand, het sy aandag getrek. Toe die Here sien dat hy nader kom, roep hy Moses uit die doringbos. God sê, moenie nader kom, trek uit jou stoel, jy staar my. Wat ek